Goeienaand en welkom by die Weersentrum. Dit was 'n baie warm dag gewees oor die westelike binneland met maksimum temperature wat bo 35 grade gestyg het. Donderstorms het opgesteek oor die noordoostelike gebiede en daar was ook enkele storms oor die binneland van KwaZulu-Natal, terwyl dit bewolk gebly het langs die KwaZulu-Natalse kus vandag. Ons verwag môre slegs enkele donderbuie oor die noordoostelike dele van die land, soos wat 'n hoogdrukstelsel in die bolug stelling inneem oor Suid-Afrika en sorg vir baie hoë temperature oor die volgende paar dae, veral in die noorde. Langs die Suid-Kaapse kus sal dit môre koeler wees. Ons verwag reën teen die aand, terwyl dit 'n baie winderige middag sal wees langs die Weskus. Die Suid-Afrikaanse Weerdiens waarsku opnuut teen 'n hoë brandgevaar oor die binneland van die Noord-Kaap en ook die sentrale Karoo distrik in die Wes-Kaap. Kom ons kyk na maksimum temperature vir môre. Dis warmer in KwaZulu-Natal, 34 grade in Ulundi en Richards Bay met enkele donderbuie oor die noordelike binneland. Dit sal gedeeltelik bewolk wees langs die Oos-Kaapse kus. Ons verwag 'n warm oggend in Oos-London voordat die suidwestewind opsteek en 'n baie winderige dag lê voor in Port Elizabeth. Ligte reën kan teen môre aand verwag word langs die Suid-Kaapse kus. Dit sal ook koeler wees in die Suidwes-Kaap met 24 grade in Kaapstad en 'n winderige middag word daar verwag. Verder noord bly dit baie warm oor die binneland van die Noord-Kaap, 42 grade in Upington, 40 in Prieska môre, maar dit sal koel wees langs die Weskus. In die Vrystaat verwag ons ook baie warm toestande, sonnige weer in Bloemfontein en Forest Smit. Enkele donderbuie kan oor die Oos-Vrystaat voorkom en daar word ook enkele donderstorms verwag oor die oostelike dele van Noordwes. Dis baie warm in Potchefstroom môre met 'n maksimum van 35. Ons verwag ook gedeeltelik bewolkte toestande in Limpopo met warm weer en enkele donderstorms. 36 grade in Palabora môre, terwyl Skukuza 'n maksimum van 40 kan bereik. Enkele donderstorms word ook op die Hoëveld en in Gauteng verwag, waar die temperature in die middag nog hoër sal wees as vandag. Ons verwag 'n maksimum van 34 in Pretoria. Oor Namibië bly dit bloedig warm oor die suidelike binneland met sonnige weer. Daar's weer 'n moontlikheid vir enkele donderbuie oor die sentrale dele van die land, maar dit sal baie warm en droog bly in die verre noorde. Die wind gaan môre baie sterk in Port Elizabeth waai teen 'n spoed van 50 km/h. Ligte wind word oor die binneland verwag en 'n taamlik sterk suidoostewind in Kaapstad. Vrydag is donderstorms steeds moontlik oor die sentrale en oostelike gebiede, terwyl ligte reën uitbrei na die ooskus en ons verwag Saterdag bloedig warm toestande oor die sentrale en noordelike dele van die land. Dis al vanaf die Weersentrum. Geniet die aand verder.